Piet se bank soos geskryf deur Sakkie Pretorius. Piet se bank lê laag en lank langs die see se soutasem, waar branders breek en bruis teen rots en rand en die winde woorde waai oor water wat alles onthou. Hier het daar gedrup soos son oor sinkers en stokke, vislyne wat stil stories in die blou geskryf het, lag wat tussen rotse bly lê, soos skulpe wat nooit heeltemal stil raak nie. Hier het hande gewag vir die trek van 'n vis, die fluister van die gety, en die see het gesing in 'n sagte soutstem wat oor klippe en knieë rol. Maar eendag, met die see se stem skielik skerper, het 'n brander brutaal, blind, berekend oor die rand gerol en jou naam uit ons hande geskeur. Jy het verdwyn tussen skuim en stilte, waar die see sy geheime diep onder donker dra. 2 dae lank het die horison soos 'n halfgesegde sin bly hang, tot hulle jou uiteindelik uit die see se swart stilte teruggedraai het na 'n wêreld wat skielik stiller was. Nou lê Piet se bank steeds tussen briesende branders, vol visstories en vriendelag. Maar elke keer as die branders breek en bulder, fluister die plek een herinnering harder as al die ander. Gelees deur Margaret.